Hy sê omdat die Arameërs gesê het die Here is 'n God van die berge en hy is nie 'n God van die laagtes nie. Daarom sal ek hierdie hele groot menigte in jou hand gee dat julle kan weet dat ek die Here is. Op grond van die uitspraak wat die vyand gemaak het, gee God hulle in sy volk se hande. Nie omdat Israel dit regtig verdien nie, maar net op grond van wat die vyand gesê het, sou God vir Israel die oorwinning gee. Kom ons maak 'n toepassing. Ek en jy moet doodstil bly wanneer die teeparty dinge van ons sê. Ons moet ons monde in toom hou sodat God nie as gevolg van wat ons sê ons die neerlaag sal gee nie. Maar een of ander tyd gaan die teeparty iets sê teen my en jou en die Here sal dit hoor, net soos in hierdie geval, en daarom sal God ons die oorwinning gee.